Hallo, dankie dat ek daar so by jou kan wees, daar so waar jy jouself bevind in jou huis, jou kou, jou kantoor, of daar waar jy nou loop en luister of kyk na hierdie video. Wil ek vandag met jou gesels oor wat doen ek wanneer verlies oor my pad kom? Hoe hanteer ek dit? Want ons leef juist nou in een wêreld waar verskriklike veranderinge plaasvind en verliese veroorsaak as gevolg ook van die epidemie wat ons pad langs gekom het. En dit maak dat ons baie dinge moeilik hanteer in die lewe en maak dat ons moed en ons lus vir die lewe verloor het. Nou, enige verandering ten goede of sleg kan 'n gevoel van verlies na vore bring. Want jy sien, wanneer daar verandering kom, en het bring ook verlies in my lewe, het ek nog steeds hierdie verlange van wat ek gehad het, of wat ek kon gehad het, en het maak dat ek ook dalk verlang, nou al is een situasie sleg, verlang ek terug daarna, want dit was die bekende, want ek aanvaar nie die veranderinge, wat na vore kom in my lewe nie. Nou, verliese bring diep pyn, emosie en onsekerheid, wat het baie moeilik maak, dat ek een greep daarop het. Want verliese word nie beplan nie, verliese kom nie tydig nie, dit kom ontydig in my lewe in, skielik. En ek baie keer weet ek nie hoe om verliese te hanteer in my lewe nie. Nou, voor of later, kom bring verliese hartseer en probleme wat verband hou met 'n skielike traumatiese gebeure wat my lewe altyd verander. Onthou dit, verliese verander my lewe drasties. Maar die geheim is, hoe hanteer ek verliese in my lewe, gaan bepaal die effek wat dit in die toekoms vir my gaan hou. En ek wil jou vat na Dawid toe, wat geweldige verliese in sy lewe gehad het, en hy het 'n klomp psalms geskryf daaroor, en een psalm wat ek vir jou wil lees, wat hy daaroor skryf, is psalm 27 vers 1 tot 4, wat sê, die Here is my lig en my redding, vir wie moet ek dan vrees? Die Here is my lewenstoevlug, vir wie sal ek dan bang wees, wanneer bose mense kom om my te verslind? My vijande en teenstanders my aanval, struikel en val hulle, al sou 'n magtige leeu teen my optree, ek sal nie bang wees nie, al sou hulle my aanval in 'n geveg, selfs dan sal ek hoopvol bly. Een ding vra ek van die Here, en dit sal ek bly soek, om in die huis van die Here te bly, al die dae van my lewe, om my te verbly in sy goedheid en in sy tempel daaroor na te dink. Ons ervaar dat Dawid hierso 'n verlies kan kry. Hy sê, al kom my vyande, en ons leer uit die geskiedenis van Dawid, het hy baie vyande gehad, wat soms selfs aangeval het. Nou, 'n vyand kom nie na jou toe om 'n koppie koffie te drink nie. Hy kom om jou lewe te verwoes, om by jou te steel en te plunder. En ons leer hierso dat Dawid hierdie raak sien, dat vyande na hom toe kom, maar hy begin nie deur sy verliese te uitdien nie. Hy begin deur positiwiteit om te sê, eerstens, wanneer verlies kom, sien ek dat God is lig in my lewe. En dit is 'n baie belangrike ding wat hy so raak sien, ek gaan nou met jou daaroor gesels, maar hy sê, God is my lig, en dan sê hy, ten spyte van my vyande, sal ek hoopvol bly, sal ek, wil ek, by God in sy huis bly, ek wil by God bly. Nou, uit dit uit, sien ons daar is goeie nuus, en dit is, dan, wanneer daar verlies kom, wanneer daar terugslag kom, wanneer daar ongemak kom, daar die geleentheid is vir groei en nuwe lewe. En wanneer ek dan dis, hoe hanteer ek dan verlies?
Ek hanteer verlies met die wete dat daar groei en nuwe lewe kom. Soos Dawid het hy gesien dat daar verliese kan kom deur vyande, maar het hy gesê, wil ek by God bly, want by God is daar altyd hoop, want hoop bring lewe, hoop bring vernuwing. En die Psalm skryf hierso, dan sê hy, daar God is lig, want wanneer daar verliese is, bring verliese donkerheid. Donkerheid in my lewe, donkerheid rondom my, in my omstandighede, donkerheid in my familie. Maar lig bring 'n nuwe perspektief op my omstandighede, op my lewe, op my krisisse, sodat wanneer ek dan lig het, kan ek nuwe lewe sien, kan ek nuwe hoop sien, kan ek nuwe uitkomste sien, kan ek nuwe paaie sien. So God is daar om vir ons rigting te gee wanneer dit donker is. God is daar vir ons nuwe hoop te gee wanneer dit donker is. God is daar om vir ons nuwe insig te gee wanneer daar nie planne is nie. So al kom daar verliese en verandering in my lewe, moet dit altyd van so aard wees dat God nog steeds die eer kry. Dawid kom en dan sê hy, al is die vyande rondom my, al kom hulle en hulle wil my alles kom vat en kom plinte, ek wil by die Here bly, want wanneer ek dan by die Here bly in sy huis, sal ek nadink, wat sal ek nadink? Ek sal nadink, wie is God, wat hy vir my doen, en die nuwe lewe wat hy vir my bring, en dit bring by my, dat wanneer ons dink oor nuwe lewe, het Jesus Christus in hierdie wêreld ingekom in 'n donker wêreld, in 'n wêreld wat verliese gelei het as gevolg van die vyand wat kom steel en moor het, naamlik Satan. En hy het gekom om al die gebrokenheid op hom te neem, al die verliese, sodat daar vir my en vir jou nuwe lewe kan wees. En hy het aan die kruis gesterf. Hy het gesterf en hy was in 'n graf, ons ken dit. Maar hy het opgestaan en nuwe lewe gebring. So wanneer daar verliese in my lewe is, bring God lewe. Wanneer daar vir ons gebrokenheid is, bring God genesing. So ek hoef nie op 'n hoopie te gaan sit en te wonder waartoe nou nie. Al het ek nou verlies. Al het ek nou gebrokenheid. Al het ek nou geen toekoms nie. In God is daar vir my en vir jou, in Jesus Christus, is daar vir my en vir jou nuwe lewe, nuwe hoop, nuwe toekoms, want hy bring dit vir ons. En wanneer daar vyande is, wat vir ons, van ons wil kom roof en steel, wanneer daar verliese is in ons lewens, is daar altyd die story van hoop en lewe vir ons, want Jesus Christus het dit vir ons gebring. En daarom hoef ons nie angstig te wees nie. Daarom hoef ons nie gevoel te hê van verlorenheid en van verslaanheid nie. Want God het vir ons nuwe lewe gebring in 'n tyd van verlies, in 'n tyd van wanhoop. En daarom wil ek jou vandag aanmoedig en jy moet weet dat Jesus Christus vir ons nuwe lewe is. En wanneer jy genesing nodig het, laat Jesus Christus se genesing deur jou vloei, want daar is vir ons hoop. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan bid en dat ons kan weet wanneer ons in 'n tyd van verlies is, wanneer ons in 'n tyd is waar ons voel of ons alles verloor het, U is daar vir ons vir nuwe lewe, vir hoop en genesing. En ek bid vir elkeen, Here, dat U dit vir hulle sal gee in Jesus Christus naam. Amen.